Mensen vragen, zeg maar zo altijd, je raakt moest nog maar uit later in je leven. En dan wil je nu je leven terugvatten. Kijk waar je in je leven was. Die jaren in je leven. En toen de oom een prachtige ding geschreven. Ik vertel je die story met vreselijke liefde en respect. Hij zei, toen die vader die man geschapen had, het hij beginnen bij die donkie. Zeg hem voor die donkie tegen zei, jij zal een donkie wees. Jij zal nederig wees en jij zal hard werk. En jij zal 50 jaar oud raak. Toen zei die donkie vader, is alles goed zo. Ja, ik zal hard werk, maar 50 jaar voor een donkie, dat is hem net te veel. Ik zal ieder 20 jaar lief. En die vader zei toen die donkie, dat is goed, je kan maar 20 jaar lief, dat is recht. Zijn toen gaan die vader en die schapen die hand, voor die handen tegen zei, jy sal hand wees. Jy sal die mens sy beste vriend wees. Jy sal vir hom en sy huis en sy vrou en sy kinders oppas. En jy sal vreet wat jy kry om te vreet. En jy sal 30 jaar leef. Sê die hand, vader is goed, maar 30 jaar vir hand is hem net te veel. Ek sal iedere 15 jaar vat. Toe kry die hand te 15 jaar leeftijd. En toen die vader gaan die bojaan geskapen, vir die bojaan het gesê, jy sal een bojaan wees. Jy sal die dierenrijk vermaak met jou mannewales, jy sal die mense veretter, en jy sal trek van plek tot plek. En jy sal net 20 jaar leef. Toen sê die bojaan is goed, so met 20 jaar klink hem te veel, hy sal 10 jaar vat, dis hem wel makkelijker. Toen kry die bojaan op 20 jaar, 10 jaar. Sê en toe gaan die vader en die skape die man, en vir die mannen tegen sê, jy sal die wereldse enigste rechtdenkende wees. Ek sê dit weer instadig. Hy sê, jy sal die wereld regeer, alle ekonomie, jy sal hard werken, een goeie man wees vir jou vrou en een pa vir jou kinders wees. Sê, jy sal net 20 jaar leef as een mens. Toe sê die man, vader is goed so, maar die 20 jaar is aan te min. Hy sê, ek sal hy 30 jaar vat, wat die dankie nie wil gehad het nie. Hy sê in die 15 jaar wat die hand nie wil gehad het, en hy laatste 10 jaar van die bojaan, ek soek dit, dat is my leven aanval. En vir nou alles waar toe vir die man gegeen, hoor, jylle nou vandag, een man sy leven loop terug, kyk, sê, jy sien van geboorte af, dat hy vir 20 jaar tot na universiteit toe ordentlik en rustig soos een mens gelewe. En toe het hy graad gevang en loop werk, soos 30 jaar, soos een dankie, sy gat afgeloop werk. Toe tree hy na 30 jaar af, en toen loop sit hy soos een hand vir 15 jaar by die huis. Pas die huis op en vreet wat hy kry om te vreet. En toen sy kinders getrouwd is en sy kleinkinders waard geboren, toen vat hy sy pensioengeld, hy koop een karavaan, hy veretter sy kinders, en hy trek soos een bojaan van plek tot plek met sy karavaan achter sy kleinkinders aan.